Robertson, Town versus Savage. Dus hier weer interviews, kijken wat die mensen gevoel. Kijken wat is de eerste game voor die top 12. Go Town! Alle wereld! Wow! Vandaag is zo ronde 2 van die top 12. Was die heren, die helemaal sluit dat hier kanaal! Hij gaat hem druk, briljante 3! Ronde 3 van die Sanlam Boland top 12. Ik los! En die is Google Maps! Gaan hem kan krijgen! Sanlam Boland top 12, ronde 4 is hier. Ronde 5, de laatste ronde van die uitspelen. Margaat, Kerry pad voor hem toe! En hij terugkomt, recht gewoon naar die palen! Guys, uitspelen van die top 12 is klaar. Welkom aan Wellington. Yeah, they come again. Marco Jones! Oh, Marco Jones! Ball in hand! Oh, in house is another one! That pass is far too full for... Welkom terug op die channel. Als het niet is, alsjeblieft consider te subscribe. Maar waarom? Als alles vandaag, finals, als net finals wat we zien. Uitspelen is wel bij, semis is wel bij ons, bij die final. Die zo'n zegt, hier eens 335 wat daar is zo. Maar nog altijd gaan we luisteren. Wat zijn die mensen? Ik zie die achter mensen, coverplayers gaan nou luisteren. Wat zijn die mensen? Wat zijn die supporters? En misschien krijgen we vandaag een paar gehoord namen. Als weet je wat gaat gebeuren. Guys, wat de vorige is om hier een media pass te kunnen krijgen. En Wellington, hier is het laatste dat ik voor die semis. Nou zeg je zo voor die finals. En dat kan. Nee? Dus ik altijd zeg, oh glory to God. En bij dank wel wat we ondersteunen wat die journey. Want die afgelopen 6 weken was het makkelijk. Bij goed gebeuren, maar ons is nog altijd een scar. Ons is nog altijd binnenkant en ons drukt nog altijd die content. Als je niet kan, nee, like die video. Nee? Like die video. Like gewoon die video. En subscribe. Away. Tango! Voor die seizoen wat nog. Dat is recht, als jullie van mij vrouw me zijn. Ik wil niemand onder druk. Hij gaat hier niet meer zo kus. Ik is eerlijk waar, ik is verlig man. Dat was een goede fight, ik moet krediet geven aan Rousas, dat is een briljant span. Maar yes, ik is trots op mijn ouwens. We kampioen, gezien wordt als die champs. Zo spelen we als kampioen. Ik is Nicole Jarvis. Ik ga nog niet zeggen van een groot naam, maar ja, ik is werk hier bij Boland. Ze cricket score natuurlijk. Kan je ons cricket score? Ik ga zien aan het. Bij game, hoe voelt zij? Dankzij is die keuze op die span of dankzij hij is maar net wat die goed luck brengt. Ik heb het gehoord. Jullie zien om mannen te halen. Ik weet nog niet wie zit. Onthou wie jij is. Blij wie jij is en blij jezelf. Maar het is absoluut great om een kampioen te winnen. Het is iedereen dat een kampioen kan winnen. Een boodschap voor Friedenburg mensen. Friedenburg wint volgend jaar die top 12. Dank je. Ja! Mijn naam is Sout van Wijk. Springbok 7 spelen. Yes, ik kan het klap. Saying Robertson have 1.7 million fans, but we have fucking 2 million fans that came out here today. En dan gaan die hoeten. Ik is hier samen met Duncan Donuts. Industry, you gotta have some brain, otherwise you go insane. Whoa, I done see it all happen from the top. Niggas stumble once and then they lose it all. Same, whoa, my suckers are small cause I be carried as like. Ding wat ik altijd vir die mense sê is droom groot. Right guys, vandaag is zo, dat ik kan zien. Ik heb die meer hout Mike, ik heb nou een super sport Mike. Ik is gesponsord door die mannen waar die langs mij staan guys. Wellington, Sanlam Boland top 12 finaal, beschrijf bij die emotie. Emotions. Hij gaat zeker later een schop, maar ik zeg je ongelooflijk. Is warm hier, die bloedkoek al klaar. Dan gaan niet voor dat. Daar is er alweer blokken, ze kennen zich met zijn stem. Dan gaan ze naar McNeil. Beschrijf die mensen wat hij is. Wat moet hulle uit vandaag? Jy moes uit eerstens. Baie dankie Duncan. Soos om Duits georganiseer het, dis die mees kleurvolste kompetisie reg oor die hele Suid-Afrika. Sy moes uit op meer as net rugby man. Wie vat vandaag die Sanlam Boland top 12? Wie is jou kampioen? Die kampioen? Dat is klaargetrek, die rode lijnen. Nee. Wie is jou kampioen? Kijk je, laatste ek nog 'n ding gesê het, kyk jy, sy lag hier so. Maar al wat ek as ek so in die lug kyk net, dan sien ek nie baie wat wolke nie. Ek sien net die lug is mooi. Die lug, die son is uit en die lug is hy is al wat ek. Okay guys. Ek wil niemand onder druk sit. Hy gaan hier die mense kus. Guys, ek wil sê segte is goed so wat hulle wat daar het. Maar weer eens ek het nog gesê het, moenie vergeet wie sy is, moenie vergeet daar as ek kom met Zayo guys, soos van die Kelly dan represent asseblief. Ons op Super Sports is live en dankie. Well done guys. Hou voor.
Dankie. Guys, ek is iemand wat seker nie introduction nodig het nie. Maar stel gou net as jy vir die mense wat nog nie ken nie. Hy almal sit nie toe baie is Sanlam Boland Cavaliers speler vir die laaste 2 jaar het ek hiermee rugby gespeel. Smart man. Ek sê die met 'n cover player. Sê maar gou net dit is moontlik vir die ontwikkeling van die klubs om 'n cover te word. Ja, ek dink al die sisteme, al die regte sisteme is in plek. Ek dink 'n mens kan sien die ouens wat deurkom soos Lorenzo Swart, jou Conan Lefleur, al daai tipe spelers wat nou deel vorm van ons oorhoofse groep. Natuurlik is daar 'n paar spelers in hierdie jaar se top 12 wat weer geoogmerk is om 'n kans te kry om 'n cover te word. Jy weet daar's 'n hele paar spelers wat hulle hand op gesteek het. Hy JC van Botterivier, hy fullback. Yes. PJ Bester, Marco Jones, Xavier, die fullback van Roses. Die 9 van Saldanha is goed, die 15 van Saldanha is goed. So as 'n hele paar ouens het hulle hand opgesteek het en as hulle die werk insit, ons weet nie wat vir hulle toekoms inhou vir hulle nie, maar as die moontlikhede is daar. Ek gesê dit, ek like dit feit dat Holland die manne in die klub sing beloof om te kan so streek op raak jy van die span. Wie is hy een player wat hy nou het? Al die klubs wat hy dink kan 'n player wees uitgeval het in die top 12 of iets of iets semis op die final. Wie is hy een player wat hy dink? Kyk die light of future. Kijk, ik denk PJ Bester speel al voor jaren en jaren voor de vier en hij verdient een kans om niet te wijzen wat hij in staat is. Die fullback voor de Botterivier, is er iets zoals is meer backs wat met ooggevangen. Forward zoek ik maar een beetje iets anders als met die normale mensen. Kijk, je weet allemaal gaan aan normaal Jones en hij is een ongelooflijke speler met ballen in hand. Maar daar is nog geen tijd die voor mij uitgestaan wat sê hier sê kies my. Ek dink Brendan Toko, ja, ek van Botterivier is al baie goed en hy het baie goeie top 12 van ons. Maar man, jy sien, as 'n paar groot name wat word hopelik kry die manne die geleentheid om op te kan gaan na die Cavs toe. Wie is die Sanlam Boland top 12 kampioen? As 'n voorstel. Ik ga met de Roses gaan. En mijn reden hoekom ik met de Roses ga is ik denk graag uitproberen gaan met daar zijn beste games spelen. Ik denk het is tijd voor hem om te step up. Ik denk die tafel is voor het dek. Hij moet voor die mensen wijzen hoekom hij al gespeeld heeft, waar hij gespeeld heeft. En ik denk dat hij het doen van dat. Slechter voor die seizoen of wat nog? Dat is recht. Als het niet voor mij voor hem is aan. Wil ze Ik wil nou niet om gaan spelen. Maar dankie voor die tijd. Ons het so mooi gesê voor die semis en voor die finals. As jou span nie semis of finals speel, moenie meer nie terugkom nie. Stel as jy voor wat die ken nie. Ek is hier Dimitri Apparel, vandag van Kleinman, maar ek speel bij Houston. Maar het maakt nie saak of ek met my span se terugkom wat hier speel vandag nie. Want ek support Saldanha Bo. Kyk gou hier. Hy's van Kleinmond, hy speel vir Houston en hy support vir Saldanha. Hy's 3 spanne in een en hy's smart. Sê maar gou, wie's 'n favorite player van Saldanha? Kyk, ek is 'n fullback, né? But my scrum half, Monnery Tikkie Jacobs. Ja. Van 2022 af, kyk ek hy man, se rugby. En ek kan sê, hy het my opgelig. Hy's my beste speler in Saldanha. Smart. Ek is seker hy gaan die video sien, hy dink, nee, as daar mense wat my support. As hulle 'n boodskap vir Tikkie. Monnery Tikkie Jacobs, van jou grootste fan af uit Kleinmond, soos ek jou gesê het. Dimitri, sê vir jou, dictate die game, bly kalm. Onthou wat sy gesê het. Sy's klein, sy kan groot is, sy kan hard val, maar bly die persoon wat sy is, sy's goed. Sy's die beste skrammer. Laat maar gaan vra. Ons wil mos almal hê ons span moet kampioen wees. Ons almal wil hê ons span moet begin van die jaar, hey, dis 'n champ, dis 'n kwaliteit om dit. Speel vir ons kampioen. K-I-M-P-I-O-N-E. Zeg maar weer de laatste toei. Zeg maar de laatste toei. N. I. Vandaag support ik voor Robertson Town met een gebreekte hart en ik support voor Roses vandaag. Guys, Super 16 gaat nou beginnen. Hier staan ons achter. Athletics 10 Koringberg. Nou kijk, wie gaat die span wees wat hier trek? Guys, ons mannen. Die mensen gaan leiden, die spanners hier zo. Je achterfotograaf wat piks wat. Guys, wat een groot voordeel om te wees. Trots zo hopelijk.
Super 16 finaal. Athletics versus Koringberg. As dit my prediction te maak, né? My prediction is Athletics gaan wen, natuurlik. 37-10 en met die Sanlam Boland op 12 finals Saldanha versus Roses gaan Saldanha wen. 19 7 gaan hulle wen. Ons gaan kyk of het waar kom, maar my gaat op Saldanha. Ze gaan nie agter speel Athletics. So as ek dink ek maak die vooraf, of record dit vooraf. Hy is by prediction Saldanha gaan die top 12 kampioen wees. As hy Roses is, maak hy die comments met 'n klomp rosies. Want ek dink hy is die spanne wat gaan vat die jaar. Nuwe kampioene word aangeteken, guys. Ons is aanlyn. Buitebanskap, binnebanskap alweer. Solid. Ja, dus met supporters, die mannen het al heel dag van my gesê hulle wil 'n interview doen. Ek was basically geforced, ek het sien ek smiley is wat ek hier sit. As jy daai so, guys, wat daar is met? Het is Real Aploon, die goed lekker. Die goed? Lekker. Lekker, goed lekker. Sê maar gewoon net van wie support vandag? Ik support vandag met Athletics. Maar het is eindelijk van? Claymont. Van Claymont. Hoe support zijn we klaar gelachen? Die zo bij die top 12 in is. Hoe zit het met de jaren maken, maar volgende jaar hopelijk. Alle gaan een voergame spelen voor die finals. Niet vandaag. Volgende jaar. Zeg maar gewoon net, wie zou favorite player aan die top 12? Marco Jones. Hoe kom? Hij man is zo graag baas. Als je nou Marco Jones staan achter die camera, wat is je boodschap voor hem? Hij is er, hou aan met wat ze doen. Hij inspireert bij je jong mannen. Kom op, Jones. Zeg maar, wat elke span wil doen heel jaar. Wat de kampioen is van die toernooi. Dat we kampioen gezien wordt als die champs. Zo spelen we als kampioen. Nee man, spelen we als kampioen. Vandaag zijn maar die Walkerboys wat ook nog gaan spelen. Voorgame voor die finals. Stel je voor wat die kennen. Ik is Ina Zwart. Wat de nummer speelt hij? Nummer 8. Die achterman, en zo? Eileen Rudolf, nummer 11. Zo is dat vliegen en is dat achterman zo. Wat eigenlijk voor die mensen, wat nou nog hier vrouwen rugby kijken, hoe is het om een vrouwen rugby speler te wezen? Ik zou zeggen, basically speciale man. Als je was klein, maar niet de vrouwen die man. Speciale street. Hoe voel je over die ondersteuning wat die mansmensen krijgen in comparison met hoe die vrouwmensen als supporters is? Het is bijna zwak. Nee? Ja, het is bijna zwak. Dat is bij support voor die vrouwmensen. Maar als we aan blijven in Athletics, dan moet je ja kunnen support. So, is dat ook een verwacht van jullie kant af? Nee. Score prediction? Rainbow Chicken. 50. Ons zit voor Mama Spa. Als cricket score natuurlijk. Kan je ons cricket score? Ik heb gezien aan het Lenti was het 100 in van. Maar wel, ze willen alles tegen. Die zeggen maar je beste span binnen ons Witmans wie de beste span is. En gaan maken naam. Right, ons vandaag is met Marikels fan. Melissa Jansen, all the way from Marikels. Van, ik heb gewonnen altijd wat jullie spelen van wie van waar is Marikels? Marikels is all the way van Hulslee, maar van die plaats af, van die 19s en die 18s af. Mijn opa die klap gestig. En tot vandaag toe maar ik kan all the way. Ik heb gedacht, Marikels is van de Jamal, dat is ook ik. Nee, het is van de Jamal. Wie zou favorite player van Marikels? Die favorite player is hij Keppie nummer 8. Dat is goed te zijn. Wat zeg nou, hij Keppie nummer 8 en achter die camera, wat zijn boodschap voor hem? Maar ze kan all the best. You know it, ons vangen bal, ons hardloop en ons drukken 3. Wat is een steppie? Een steppie is net, ons vangen bal, ons hardloop en dan drukken zij 3. Steppie. Right guys, also ich weer met die bekende man, meneer Wiegers homself. Stel je net voor wat die kennen, wat die laatste nou is op video gekeken die man, nou misschien voor de eerste keer. Stel je net voor. Maar allemaal Virus Vlogs, Enrique is de rechte naam. Alipad vanaf? Portable. Vanaf Portable. Voor wie ondersteunen ze vandaag? Ik moest ik hebben vandaag maar Roos ondersteunen omdat we een pak slagen voor laatst na. Zo, ze gaan nog niet voor Town supporten. Als ze Town spelen na die finals. Speel we dan bij Hangout. Ze hebben gewoon een boodschap waar die boys vandaag spelen. Mannen, helemaal hard. Laatst na heb ik 4 gemaakt.
Maar ik hoop jullie achter vandaan blij. Jullie hebben het verdiend. Het is van Roses. Maar Saldanha, jullie het goed gevaren. Jullie hebben goed pas gevallen in het begin. Maar all the best to you guys also. En zij zeggen Roses vat, hè? Roses gaan ook Net voor clarity. Als Roses verloren zit hier die man. Als regen niet. Ik ga zo van hoor, ik is actie. Toen met een koring bij je ondersteuner, wat nou tegen het Lenti speelt, zeggen wat zijn naam? Ryan Parsons. Wat is de reden ook voor Korenberg support? Die mannen spelen baie goede rugby en alles baie goed. Nee, alles goed. Wie is jouw favorite player van Korenberg? Wayne, nummer 13. Nou, als Wayne achter die camera staan, wat is je boodschap om? Alles sterkte in die finals voor die Super 16. Ik hoop jullie maken het beste van het. En Wayne, beste is wel. Sterkte Tommy. Dit is de laatste vraag. Ons wit. Alle spelen met zo'n kampioen te worden. Allemaal, ja, kan span wel een kampioen wees. Nou, spelen voor ons kampioen. Right, kijk. Soos ek nou die game gekyk het ouwe. Speel voor ons kampioen. CHIMP. Sam. TON. OIN. Sims. You got it? Ja, ik het net Pasensi van Hermanus. Ja, is wie ik is, ja. Zeg gewoon net wat die mensen van wie speel zijn. Ik speel voor Gasfontein. Je zou die mannen zo bij je goed naam. Hij wil nou bij je kamers, maar die zijn klom mensen wat kijk. Maar zeg maar gewoon net een boodschap voor die Lentics. Hij support natuurlijk met Lentics. Ja. Wat is die boodschap voor die boys? De boodschap voor die boys, al wat ik wil zeggen. Je moet niet weten wat hulle waai is en weet niet dat Adam goed eerst is en weet dat de gemeenschap wikkelen. So ja, is al van mijn kant. Hoe voelt zij oor wanneer die bokken zo video's maken en wanneer groot namen video's maken voor klap? Ik weet, zij doen het ook zo. Zij was ook aan iets te zeggen. Zij is bij je game. Hoe voelt zij? Dank zij is die keuze op die span of dank zij is maar net wat die goed luck brengt? Dank is maar net. Het motiveert die mannen van ik bedoel. Dat is voor mij al altijd gemotiveerd als mensen voor mij video's moeten sturen. Dank is voor mijn achievements wat ik achieve. So ik denk is een motivering voor die spannen. Dank af hoe het gaat vat of wat het als een negatieve ding gaat vat of een positieve ding. Maar ik bedoel in onze gemeenschap snijden we zijn negatieve dingen af. Ja. Je gaat niet nog een programma te spelen, je gaat weer los. Maar sterkte met jou, dan ook wat er nog anders in. We zien wat die man future bok, nee? Favorite player van die tournament? Gunsteling speler voor mij van die toernooi. Ik ga een paar noemen. Baie belangrijk. Ik zoek één. Oké. Conan Lefleur. Conan Lefleur, laatst jaar Vredenburg gespeeld, moeilike span, uit deurgekom. Hy was 'n Hillcrest geweest, uit deurgekom. Een van die beste spelers wat jy ooit sal sien op die vlak. So, jy gaan nou vir my sê maar hy het in die finaal gespeel. Gershwin Africa Allowance amazing. Maar Conan Lefleur, as jy wil detail gaan kyk, stats gaan kyk. Malusi Mtetwa, die SA20 coach, het hom gecoach by Cheetahs. Toe sê hy the best coach of the best player I've ever coached. En Malusi Mtetwa het die wêreldbeker gewen met die 120ste jaar. So as hy sê Conan Lefleur wat 2 jaar SA skole gespeel het uit Glenwood uit, daai ou is iets anders. So Conan Lefleur, takes it. Ik heb ook die voorreg gehad om Conan te interview toe hulle gespeel het in Tinsafco. Toe kon ek sien hy baie humble, plat op die aarde, maar ook 'n great speler. Laaste ding, 'n boodskap vir die jong mense wat by die huis sit en wat miskien wonder wat is my next stap, miskien het 'n motivering. Ek dink baie belangrik, julle sal my en Robin se journey dophou. Robin was 15 jaar oud. Toe interview ek vir haar in die crowd en she took it to heart en ek meen vandag 300,000 followers, ander dag gehack, maar sy bou alweer. So my ding is die, onthou wie jy is, bly wie jy is en bly jouself. Ek meen, ek het in die Boland Space gekom, niemand het my geken nie, maar ek wil iemand anders gewees het, ek wil myself gewees het en ja, baie mense hou nie van jou nie, baie mense dink hulle weet wie jy is, baie mense wil jou lewe vir jou lewe, hulle wil jou afdruk, hulle wil jou neerskiet, hulle wil sleg praat van jou, maar het hulle al 10 minute met jou spandeer. En ek dink dis die belangrikste ding. Hoeveel content creators is hier vandag? Hoeveel content creators is daar 3-4 jaar terug? Hoeveel mense het dit goed gedoen? So vir my die belangrikste is, ek kan nou baie name noem, maar wees jouself. Don't copy and paste the next person. Want jy weet nie wat sy idee was, jy weet nie hoekom hy begin het nie. So onthou hoekom jy begin en dan gaan jy uniek wees, jy gaan suksesvol wees en jy gaan jou passie bly hou. Want as ek vir jou wil copy, dan verloor ek my passie. Hy dankie vir tyd. En hy is pas gehoor. Athletics as die kampioene van die toernooi of van die Super 16. Wat 'n groot voorreg en wat wie dit predik.
Sê my gou ek het dit predikte en het ek gesê hy gaan nie skoor visie. Okay, ek het nou hy gesê nee, ek was 'n bietjie af, maar as die idee wat tel. Maar guys, wat 'n groot dag. Ek kan sien die mense uitgekom het links op hulle voete, hulle lei die klok al van minuut 1 af. Gaan nou luister wat sê Atlantis players. Hoe voel jy wen en hoe voel dit om 'n kampioen gekroon te word? En hierna as dit die vroumense wat speel, dan is dit die Sanlam Holland top 12 finaal. Ons is aanlyn. Let's get it. De kampioen aan die pad van de maanden, sê my gewoon het wees. Beskryf ons je gevoel. Sê, ek kan niks sê nie. As maar net 'n geleentheid om my gemeenskap weer trots te maak. Ek was buite by Houston, se verlede, maar die wat daar gebeur het, is iets anders om 'n kampioen by jou gemeenskap te wees. Wat jy kan by vir my. Sê wat toe. Ja! En die wenkaptein, sê my gewoon het Tim, hoe voel het? Dat is lekker man. Boys, ja, ek is fucking proud op julle. Sorry voor die vloek, maar ja, my hart, ek kan nie hele woorde nie. Ek wil net huil man. Nee. Ja, dis emotional. No. Ons gaan praat met die boys, sê gewoon net elke boodskap wat ze willen kan gee. Supporters, dankie vir julle support. Ons waardeer vir julle, ja. Ja, baie dankie man, ons waardeer dit. As reg Tim geniet die wen. Ons is op met die spanbestuurder van die Tim, sê my gewoon net Tim, hoe voel het? Ja, dat is wonderlik. Ek het al gefiet. Ek gaan die beker vat. Niks het ek hierdie. 20 vir die jaar. Undefeated. Ja! De champion! Kampioene! Ja! Niks hier, kom ons! Wacht, luister op. As daar 'n boodskap vir die boys, ek weet dis jou spanbestuurder. Ek weet hy emosie moet nog 'n bietjie baie oorloop. As daar 'n boodskap vir die boys. Ja, vir volgende, ek dink die manne moet nou aanhou met hulle net dra van goed dat vir volgende jaar. Vir die groot uitdag. Vir die groot uitdag, ja. Hulle moet nie nou gaan klap nie en gaan eet en vet raak. Jo, hulle moet hulle lemons hou nou net. Met elkaar kom nog hy broederliefde. Kry die aan en gaan oefen, draf of zo. Hulle by die gewoon jump en zo. Jo, reg vir volgende jaar. Hier kom ons. Kampioen. As hy noem my kampioen. Right, ons is met iemand van Boland, 'n groot naam. Hy het ook as die landslied vir ons gesing. Sê gou net voor wat ek ken nie. Aangename kennis, ek is Nicole Jarvis. Ek gaan nou nie sê van soos jy nou sê 'n groot naam nie, maar ja, ek is werk hier by Boland en dit is 'n voorreg om vanmiddag hier te wees. Ons was nou, ek was by elke liewe ronde 1 tot by die finals. Ek weet hoe ek gevoel het, sê maar hoe voel dit vandag om te staan en hier soos by die finals, die laaste Saterdag wat ons gaan sien van die Sanlam Boland op 12. Weet jy nee, toe ons begin het met die rondes, het ons gedink dit gaan so lank vat en ons gedink ons gaan nooit hier uitkom nie. Maar soos jy sê, hier staan ons by die finale en die mense het opgedaag en nommers en dit is altyd te voorreg, soos ek sê, baie mense het hierdie voorreg nie. Soos dink aan die spelers wat hulle lewens verloor het. Vroumense, ons is hier by GBV, vroumense wat hier kan wees hier. Is 'n groot voorreg om hier te staan lewendig en te kan doen soos wat die spelers hier doen om dit te trotseer van Wellington. Dit wil gedoen wees. Nee, maar baie dankie vir daai. Hy's 'n baie mooi boodskap wat jy gegee het. Net luister ons gaan aan die rugby toe, né? Wie wen wat daar is Sanlam Boland op 12? Wie is die kampioen? Jong, nog van al die tyd af, as ek Saldanha by ondersteuner en dan het ek my geliefde koste span Robertson Town. Robertson het dit gemaak, Saldanha het dit gemaak. Ek gaan nou nie bloot sommer rond uit sê wie nie. Ek weet Roses gaan nie sommer dit maklik gee nie. Saldanha gaan dit nie maklik gee nie. Maar soos ek altyd sê, kom ons kyk aan die einde van die dag. Laat het dan net 'n skoolproduksie van jou kant. Wat is die eindjaar as jy vletjie bly wat jy skool? Ek gaan hierdie ene gee vir Saldanha. Ek sal sê 32-30. 32-30. Baie tyd. Baie tyd. Ons sal maar sien. As jy baie dankie. Right, ek het saam met iemand wat vandag in die finals is. Vredenburg speel na Roses en Saldanha het ek gehoor. Stel ons jou voor wat jy ken nie. Hallo allemaal, ik is Mieke Julius Noorkia. Ik is supporter van Vredenburg en Wittewater Villages. Zij nou maar gevraagd waar mijn meerwerk te vragen, maar waar is Isa meerwerk? Maar right, dus praten nou over weer. Mieke was het nou zo. Verschrijven die mensen bij de huisjes. Hoe voelt het om vandaag bij de finals van die Sanlam Boland op 12 te staan? Eerstens, dat is verschrikkelijk warm. Ik voel ik ga omkap. Maar tweedens, het is een baie opwindende dag van rugby. En rugby gaan C4. Ik sta 100% achter Saldanha. Nee. Kijk, mijn prediction is Saldanha gaat winnen. Als dan kan ik jouw prediction krijgen.
ek sê Saldanha en Roses gaan draw en hulle gaan die beker deel en hulle gaan die prysgeld ook deel en dan gaan Robertson Town die runners-up money kry. Okay, ons miskien eendag op hier ry, Mika, miskien. Sê maar net ek word betrokke by elke klub. Ek sal maar net sê hoe sy betrokke is by elke klub. Ek hoor maar so by meester sê maar dit vir my. Meester lief. Meester is die een wat draadsitter is. Julle weet my hart is net Vredenburg en Bitterwater. Klaar. Sê maar op. Favorite player van die Sanlam Top 12 toernooi. Net een. Ek as te veel, maar as ek moet eerlik wees, ek sal my geld sit op Nazim Hood. Van Safis? Van Safko. Dot. Sê nou Nazim staan agter die kamera. Wat is jou boodskap? Moenie sy nommer vra nie, maar gee hom net. Wat is die boodskap vir hom? Jy moet aan met wat jy doen. Jy is absolutely talented and gifted. Die Here se hand is oor jou lewe en jy gaan baie ver gaan. As jy moet, dit klink meer sy wil jou inkry as wat sy wil motiveer, maar right, is praat nie. Maar laaste ding 'n boodskap vir die mense, vir jou Vredenburg mense, hoor agter, Vredenburg, 'n boodskap vir jou Vredenburg mense. Vredenburg wen volgende jaar die top 12. Dankie. Dis van die jaar maak ons nie tyd nie. Ska volgende weer Roseplan. Ons swem die van die jaar. Sink jou anker. Wat is die score prediction vir die final? Ek het net op my sister gesê 32-18 sal dan. 32-18. Hy moet daar die laaste penalty skop. Xavier Mitchell is dieselfde naam. Hy het die laaste penalty skop ons het 32 punte aan teken. Wat is jou boodskap vir Xavier? Kyk, ons kan dieselfde naam met, né? Maar as nie dieselfde liefde nie, maar se kind. Daar's 'n ding. Ek weet Saldanha het 'n groot following. Saldanha het 'n groot following. Julle busse was 9 maak dit reg 9 busse, 35 taksies en 300 karre. Die spelers gevlieg? Nee, daar is akkommodasie wat ons uit. Hulle het gebly hier so vir die week. Hulle het maar gebly vir die week want hulle is klaar te leer as hulle kan nie dat die geld. Okay, nee, nou verstaan ek. Laaste ding wat ek gaan vra, as Saldanha nou die kampioen is, hakel ek nou as Saldanha die kampioen van die toernooi is, nee. Almal moet die kampioen is, nee. Speel vir ons kampioen. Nee man, wanneer we my speel is my kan kampioen speel. Speel vir ons kampioen. As KIPINON. Goed man. KIMPION. Sal dit die eerste keer verkeerd raai, nee, maar die second time to redeem sê. Ek was nou vir so 10-20 minutes wat ek nou gesit daar. Die suit het my afgetap. Gevoel ek 'n omval, die heat is iets anders, is about 37 degrees. En ek het letterlik gevoel ek het flou val, maar right, die sou moet aangaan. Ons is hier so, die finals, die sal dan uitgekom. Hier staan Roses. Die Sanlam Boland top 12 finales met ons. Ze gaan nou uitvinden wie is die jaarse kampioen. Ons sal weer geen Saldanha vat hom. Sien ek het record vooraf. Zoals het is competition raak is, speel ek vanaan Hollywood Bets. Sanlam Boland top 12 finaal. Is met ons. Stadium is gepak. Die stage is geset. Ons is aanlyn. Wie gaan het vat? Dit waar vir ons almal gewag. Sanlam Boland top 12 finale is binne. Wie dan se gat vat, bro? Ons is binne, meneer. Ek sê nog steeds is die baai wat gaan vat. Dan na baai, bro. Let's get it. Kyk, hulle is so joh. Hè? Ja, man. Alright guys, ons is binne Suidooster hier so in Wellington. Ek het net maar gesê ek gaan hom interview na dit wil ek 'n gas is op Suidooster. Hy het gesê dis moontlik so. Ons kyk maar miskien as ek daar in die apteken of miskien so. Stel as jy wat ek ken nie. So ek is Steven Eagleson van Esterhowie. Speel meeste van die mense ken my as Slang en Arendsvlei, maar ek is self in Suidooster currently. Professional wrestler stuntman as well. As my basics en ek is in Spinner season 2 nou uitkom basically. Kykie. Smart, ek sien nog aan die mense, hulle gee vir ons stuk applaus. Ja, ek sien ja. Vandag die wax, ek wat het jy vandag gebou na die Boland, Sanlam Boland top 12 finaal toe. So ek DJ ook, ek weet nie, meeste van die mense weet ek DJ ook. Wat doen sy nie? Ja, ek doen baie, so ek DJ ook so
Poland is vir my, veral ek is nou personally ek is 'n Robertson Town fan. Exactly, ja. So that's my plekkie meestal van die tyd. Obviously ons speel daar baie. Die community is oor ons whatsoever. Maar ek hou van die gees man. En om in Wellington te wees, vanaand is die second location basically hangout. Shout out to hangout. Ons almal gaan aan toe. Paar van my vriende speel daar as well. So hy's 'n second spot. Maar vir my is dit net ek hou van die gees. Uitgekom vir die final en my the best team win. Nice, solid buddy. Ek like hy een so die negosiëer van die gees. Ek kan sien as ons mense man, as ons exactly. Excited die mense gaan die mense skree. Dis wat ek love. Dis hoekom ek hier is. Yes. Ek het nou van week 1 af doen ek al interviews al en ek vra vir almal wie dink hulle gaan final speel. So ek gaan ook vra wie dink sy gaan die final wen. Yo, is tough en hats off to both teams. Hulle altyd great gespeel. Sal dan net my geshok last week. Ek het hulle game gaan kyk. Ek was nog nie obviously hier nie. Maar vir my ek voel ja, Roses het net so 'n tingle en ek dink hulle gaan dit wat hulle wat. Gee ons 'n score prediction. Tough. Kijk, ik heb een pauze gemaakt op pauze. Ik heb maar één klauw, ik ben ook easy broer. Dus ik, wie even die naaste komt op het recht krijgen en een free t-shirt krijgen. Oh, ze kan mij t-shirt beginnen gieten. Oké, dan gaat ik guess. Ik zal zeggen 21-17. Ik voel zo. Het gaat tough is. Alle gaan elkaar houden. Maar niet zo hij. En Roses gaat hier terug of zo daarna zitten? Roses. Dank je dat ze nog maar tijd gaan afgesloten. Right guys, ons vandaag is met Malin Bezuiden ook. Skarma van Ebesduil. Oh ja, ze kan zien die man net vandaag Saldana bij MPA. Kijk even even zo zeg voor die mensen. Ik heb me nou zoveel beel, ik zeg 6 en Kobe waar die langs staan. Final prediction, wat is die score? Voor mij op die ogenblik, bietjie give and take. Ik zal het een 5 punten gap geven, sê 27, 25 voor Saldana. Je gaat ook weer even goed, dank je. Guys, ons is zo met die grote naam van Saffies. Ons is hier zo in die Waxen. Stel je voor wat die ken niet. Hulle zien me zonder die Saffies kleren, die man. Ze gaan nou voorstellen. Ik is Benjamin Dwai, 8e man van Safco. Oh ja, die grote man van Saffies. Ze hebben gewoon wat het voor hun gebracht tot aan die Waxen. Daar ik zie dat ze een hele paar mannen wat die is. Ik denk die bestuur het gesê die mannen moeten een beetje gel na die seizoen. Dat gebeurt maar zo gewoonlijk. Maar het is een lekker outing voor die boys, een beetje rugby te kijken. Ik weet, ons wil zien wat daar hier gespeeld heeft, maar het is nog niet zo gekomen. Maar je man, hij denkt ja. Ik heb gehoord, jullie zien om mannen te halen, zo. Ik weet nog niet wie ze die routine, maar ik heb gehoord, jullie kunnen steel mannen. Maar ze hebben gewoon, jullie hebben nog zo'n ongelukkige tegen maken. Ons hoeft dat proberen, dus ons weet wat te zien, hier en alles. Maar wie denkt zij gaan naar die top 12 die jaar van? Ik ga het voor Roses geven, die seizoen wat jullie gehad hebben. Ik zie Saldana niet. Saldana heeft een great performance opgezet laatst week, maar de Roos heeft constant of consistent rugby gespeeld voor de hele jaren. Ja, één verloor, die boterham hier en hij is maar nou in die top 12. Score prediction? Ik zou zeggen, het gaat een tijdgame wees, maar kom ik zeggen 28, 19. Ik heb het gezien vandaag. Weer van die naaste scoren ga ik een free easy beroep t-shirt erin. Zo had zij eerder, zal zij definitief die t-shirt krijgen. Laatste ding wat ik wil vragen, een boodschap voor die Saffies supporters. En als mensen, als je die jaar wat we verwachten om hier te gaan, maar ik denk die elke les komt maar ook een les uit. Een lucky season wat we gehad hebben, maar ik denk dat die mannen gaan volgend jaar definitief recht maken. Nee, maar sterk daar voor die afseizoen geniet om. En wat is hem weer voorstel om wat te worden te worden? Dan zal je vast maandag. Is dat met? Diamond August. Of wie ondersteunen ze vandaag? Roses alipad meneer. Roses. Score-predictie wat ze voor kan geven? Het gaat een beetje tijd wis, maar ik zie 35, 32 en Roses een gunst. 35, 32. Oké, ik ga even die naaste scoren. Gaan een free easy beroep krijgen. Zo als hij die naaste zal ik net bezig, dan zal ik het voor de eerste. Wie zou je play van Roses? Ja, als je bij je, wat voor mij staan, zijn weer Solomons, de eerste Roses omkend. Smart, ja. Oh ja. Zijn nou staan achter die camera, wat je boodschap om? Java, geef jouw beste, alipad daar, veel mensen. En ja, enjoy het, elke moment. Waarom zeg je het? Zij weet, die man is amper geheerlijk, als je niet te gaan en lopen er geen bril. Maar dan is dat nice, hoor. Oh, je Sam. Lijkt me aan het scoren, Roses. Sam, maar wie is ik hier vandaag? Sam, Terrell Arendsen. Right? Rowan Williams. Hallo, Kortje. Guys. Van wie support jullie als een groep is vandaag? Ik ga met Roses. Roses? Sjalaman mij Roy. Roses? Roy? Als jullie van die wax? Roses van de Stellies.
Stel eens. Hy is smart. Wie is hulle favorite player van Roses? Xavier Solomons. Xavier Solomons? Sialaman my. Xavier. Sialaman my. Sialaman my. Ek dink Sialaman my speel seker die 8ste man of wat? Ja. Kyk guys, as jy wat julle kan beantwoord, as julle 'n boodskap wil gee vir Xavier, so nou hy staan agter die kamera, wat is die boodskap? Ek sou sê ek kyk nou op na hom. Hy's 'n goeie player en ek weet hom baie humble en ek weet ek kan sê ek wens hom toe na die na Boland toe. Nice. So sê ek laat hom gaan van Rhodes. Laat hy maar gaan Kaba speel. Guys, ek gaan weer overgaan. Almal se goal is mos om kampioen te wees so vandag, né? Dus niemand wil verloor man. Begin van die season af, wil sy mos 'n kampioen is, né? Speel vir ons kampioen. Ja. Speel vir ons kampioen. Dankie, ons moet nou in die skool nie so. Ons gaan nie daar nie, ons gaan nie daar nie. Nou, daai antwoord op vraag nie so. Ons gaan maar aan na die volgende vraag. As reg, jy gaan losry. Dankie, saam guys. Lekker en jy. Right guys, ons is op met die kaptein van Botterrivier. Stel ons jou voor wat jy ken nie. My naam is Feigen Slinger, die kaptein van Botterrivier Rugby Football Club. Yes. Hy sê dat die kaptein is ook my kollega. Wie dink sy gaan die jaar die Sanlam Boland top 12 kampioen is? Ek dink Roses United, toe ons teen hulle gespeel het, toe kon ons sien, hulle is 'n span wat baie diepte het, nie net diepte nie, hulle het baie belief. Hulle skill level is daar. Hulle is 'n 6-malige kampioen, so hulle het alles om wat dit kan om die game te wen. Hoe het my ook gevoel om die enigste span te wees wat kan sê ek het vir Roses gewen? Dit is net 'n wedstryd gewees wat ons gewen het op die dag. Roses lyk so 'n ander span vandag so. Okay, smaak. Laasem kan ek gou vir net 'n boodskap vir jou Botterrivier supporters. Dankie vir die jaar, dankie dat julle agter ons gestaan het vir die jaar. Ons gaan volgende jaar weer sterker deur. Kom meer volgende jaar en support ons in die pre-season. Botla bo. Reg kapie. Solid. Ek gaan sê, Saldana gaan gaan die. Ek het dit gesê nie. 22-29. Saldana bo. Begin toe naar 31. Saldana by se guns. Baie belangrike skop. Sia was 'n corner wat oog bly. 31-29. En daar gaan die hoeter. Saldana bo. Sanlam Boland top 12 kampioene van 2025. Niemand anders as die gewoon by Saldana by. Wat 'n skok! Wat het ek gesê? Ek het dit gepredict guys. Groot sok vir die hele Boland. Maar ek gaan weet, ek gaan definitief weer 'n upset gebeur. Guys, what a time to be alive. Hier praat die mense. Niks toeskouers wat op die veld te sien. Hier is oor die 20 polisiemanne guys. Damn it, kampioen van die Sanlam Boland top 12 2025. Niemand anders as Saldana by nie. Ons is binnekant. As jy nog nie like en subscribe het nie, like nou die video, no? Like en subscribe. Dango! Daar kom die bekers. Sanlam Boland top 12 2025 kampioene guys. That's nou een ding van die Boland jong. Mense, as jy nie hier was nie, waar was jy? Sê my waar was jy asseblief? Maar stel ons jou voor wat jy ken nie. Ja, mijn naam is Saltman Wijk. Speel ook 7 speler. Yes. Ik kan mijn klap. Saldana by. Zeg maar gewoon net, kom met zo lieve Saldana. Waar heb je vandaag gebracht en net sê ek gaan met daar Saldana by aantrek. Ik denk, ik kom van Saldana af. Ik heb ook hier gespeeld, top 12 2018. Heb ik hier gespeeld. En ik voel me net, dat is niet mijn plugje, maar ik voel, ik moet het doen voor mijn community. Om net terug te ploeg. Met dat wat ik nou al het zie in mijn rugbycarrière, om net nou iets terug te ploeg. En Saldana bij rugby club om ons te guiden, ons te helpen. Met een klein goedjes. Ja. Smart man, ons sien nou op die groot stage, op die groot screen. Je ziet mensen nou finally in persoon sê gewoon net, 'n boodskap vir die boys is goed gevaren. Dat is maar nou wel 'n kampioen nou. Ja, boys, van my kant af wil ek sê baie geluk en julle sal weet wat dit beteken vir ons gemeenskap in Saldana. Vir al die gangsterisme, al die stroom wat daar aangaan. Julle weet wat dit beteken vir ons mense in Saldana en ek weet as baie mense wat ons afgeskryf het van ons het eerste ronde, dit was 6de op die lok gewees.
So baie mense gedink Saldanha gaan dit dit maak nie, maar kyk wat kan ons boys doen net om te believe. Kom aan Musa, kan dit dieselfde bewysens. Het is nou tijd voor die toekennings om uitgedeeld te worden. Natuurlijk die medailles en dan die trofee. Als je kan zien, hier staan die hele crowd achter die lijn. Hier zoals je kan zien, de media span is binnen. En daar zal dan bezig om te celebrate, guys. Ons is binnen. Als je nog eens subscribe, dan subscribe naar op je channel. Ze boven ze danken donuts. Zal dan naar boven. Die piekratstrijd. Die foto wat ze nou gaan zien, wat gevat gaat worden, gaat strijd worden op die klaprak bij groep toe. Alsjeblieft, update de tijd programma, Pikkies nieuwe kampioen er niet op. Pop in bottles. Pop in bottles. Right guys, hierachter gaan ze nou zien. Hij staat nog binnen, ja maar die trofee. Hij staat die kampioenen van die Sanlam Holland op 12 tot 25 dagen binnen. Let's get it! Ons nieuwe Sanlam Holland kampioen. Saldanha, Dubai. 100.000 rand in die bankrekening. Hij was begraven op de halflijn. En hij gaat nou strijd in Saldanha zijn bankrekening. Hij is in roze begraven. Alright, dat is zo met een kampioen te keer zelfs. Ze hebben gewoon het, hoe voelt het om 2025 als kampioen te zijn van die Sanlam Holland top 12? Demmet, het is zo'n onbeschrijfelijke gevoel. Anders dan weet het gaat niet makkelijk wees, maar met elkaar gebek. En gewet, die kan ons direct voor die gemeenschap, voor die Westkust, maar is absoluut gereed om een kampioen te zijn. Dat is enige wat een kampioen kan zijn. Maar als het opgestaan en als het geweest dat, Saldanha bij als 2025 zijn kampioenen. Als dat elke boodschap was voor jou 16e speler wil geven, die supporters natuurlijk. Die boodschap voor die 16e spelers is dat, zoals ons horen, dat hij het met 9 of 10 bussen uitgekomen met hoeveel taxis, met voertuigen, maar hij heeft ons gebek zoals we willen dankie zeggen, dat hij uitgekomen is. Hij heeft ons gedaan met die gezangerij. Iemand heeft gezegd dat die geheim in die koor. En ons kon horen dat die koor het ons abluft. Goed, we willen zeggen, gaan niet diezelfde bereizens. Baie dankie voor uw tijd en kampioen ons is mannen. Dankie is pas. Right, dus is met nog een kampioen van die Sanlam Holland op 12. Stel alsjeblieft eens jou voor wat die ken nie. Ik is Samuel Greiling en ik is kaptein van Saldanha Bay. Hoe voelt het om finally die kapteinskap te draaien en die bekerreis te brengen? Ja, ik is eerlijkwaar, ik is verlig man. Dat is een goede fight, ik moet krediet geven aan Roses, hulle is een brilliant span. Maar yes, ek is trots op my ouens. Hulle het gefight tot die einde toe en toe vat ons om. Wat kan jy vir sê? Wat het by jou gehelp? Toe jy het op 'n tyd agtergeloop en toe was skielik hier kom Saldanha. Wat was die woema wat die span by oomblik gekry het? Ek dink dit was 'n ervaring van vroeër in die seisoen wat ons teen spanne agtergeloop het en teruggekom het. So die belief was daar en ons het geweet ons gaan terugkom en die wen vat. En nou is hulle die kampioene. Yes, die beker en al. Sê we gewoon net 'n boodskap vir die supporters kan sien die mense is uitgeëet. Hulle wil inkom, hulle wil dit join. Hulle sing al van vanoggend af al. As daar 'n boodskap vir iemand net sê. Ek wil net dankie sê aan die hele Saldanha Bay, die hele Weskus wat agter ons gestaan het. Hulle is flippend brilliant. Die reën is vir julle almal en ja, net dankie dat julle uitgekom het. Jessie, dis 'n groot waardering. Sim, geniet die wen en geniet die celebrasie. Right, dus ik ben nog een kampioen, net kampioenen van ronde bij ons. Stel ons jou voor wat die ken nie. I'm Abdurrahman Latif.
Yeah, it's phenomenal feelings. My second title I'm taking. You know, I joined Saldanha Bay back in 2022. Joining the club, it was also a tough year. And the funny thing is I made a change of position from flank to hooker, and then from hooker to tight end prop because we ran out of props, unfortunately. And funny story is, the prop that we lost is Lance Korabi at a scrum the games today. So he was the one that gave me the nicks and the tricks and the dark arts. So sorry Lance, unfortunately I used your own tricks against you today. There was scrums that, you know, the battle was tight, but unfortunately, or fortunately for us, at the end of the day we came out strong. As a strong. How does it feel to be a Sanlam Boland Top 12 champion? You know, at the moment it feels a bit unreal at the moment. I still need to sink in, and I think only tomorrow morning when I wake up I'll realize it. You know, coming to the field, I felt like my soul was out of my body. I was busy watching myself coming into the stadium, seeing fucking, they're saying Robertson have 1.7 million fans, but we have fucking 2 million fans that came out here today. And that feeling to absorb all of that, that's absolutely phenomenal. You know, when you're feeling down in the game, there's times where you're feeling down, but there's people over here, Saldanha supporters, and they pick you up. You know, I feel like giving up in the game, I go down, and the moment I just shut my eyes, I hear that singing, the choir, the singing coming from him, and that is what picked the team up, you know. Alright guys, as je einde van week 6, week 7 van die Sanlam Boland Top 12. Wat afgelopen paar weken was die guys. Je hebt zij gedacht dat na die hele ding klaar is, gaan Saldanha die kampioenen is. Of is dat ze verrassen zoals allemaal guys. Of was hij. Dankjewel wat het journey gejoind in die paar weken heb ik ook 3-4 miljoen views gekregen guys. Ik kan het wel zeggen, je was dankbaar. Baie dankie. Als je niet is op die channel, moet vergeten om te liken. Like die video, subscribe. Liever content is op pad. Ik ga naar bereik wat nou eerst, maar dan kom ik terug met naar been guys. Ik was hier. Liefde voor allemaal. En alsjeblieft gaan support voor Easy voor mijn eigen clothing brand. Ons was hier geweest guys. Wanneer kan online. Away. Ik is hier samen met Duncan Donuts. In the studio, you gotta have some brain, otherwise you'll go insane. Whoa, I done seen it all happen from the top. Niggas stumble once and then they lose it all. Same, whoa, my circles are small cause I be carried as a... Ding wat ek altyd vir die mense sê is, droom groot.